In hierdie video gaan ek jou wys wat 'n verkoopstregter is en hoe jy dit kan gebruik om leidrade en verkope in jou besigheid te genereer. My naam is Grewee Erasmus en ek help eiendomsagente en makelaars om leidrade te genereer met dit wat in jou handbereik is. Met ander woorde, jou telefoon. Ek gaan jou die eksakte stelsel wys om honderde leidrade en verkope te genereer. En jy gaan aan die einde van die video oor basiese kennis beskik om op jou eie aan te gaan. Jy kan 'n gratis video strategie gesprek van 45 minute met my boek waar ek jou presies dieselfde stelsel gaan laat sien wat ek gebruik om honderde leidrade en verkope te genereer. Nou mense het al teruggekom en gesê dat die stelsel werk. Ek gaan jou goue reëls leer sodat jy vinniger kan beweeg. Reserveer jy nou jou 45 minute video gratis video gesprek. En behalwe vir jou tyd, word jy nie gevra om aan jou aan enigiets te verbind. Dit is heeltemal gratis vir die eerste 10 mense. Nou wat is die addertjie in die gras daar? Hoe kan dit gratis wees? Al wat ek vir jou vra, is 'n eerlike beoordeling, getuienis van wat jy geleer het aan die einde van die video. Want ek is besig om 'n besigheid te bou, om waar ek mense leer hoe om leidrade te genereer. En om 'n deel van my manier om my besigheid te bou is ek vra mense soos jy om net vir hulle opinie te lewer. So, boek 'n video 1-op-1 strategies gesprek as jy waarde sien en hoe jy jou leidraad generasie kan maksimaliseer. Nou, ek sou nooit die eerste keer vergeet toe ek van 'n verkoopstregter hoor. Nou, wat op aarde is 'n verkoopstregter? Dit is wat in Engels genoem word is 'n sales funnel. Nou, was jy ooit by 'n winkel gewees, winkelsentrum, waaraan ook al, en toe jy by die winkel sien was daar iets wat jou belangstelling prikkel, die venster en by 'n uitstalling. Sjokolade, koffie, 'n mooi broek, wat dan ook al. 'N bepaalde persentasie van die mense wat daar van daar by die winkel verbylangs, hulle gaan in en so die eerste trap van jou trechter is hier. Nou wat presies is 'n sales funnel? Dit gaan ek vir jou nou uitlê. Dink maar net aan as jy 'n trechter het en jy het byvoorbeeld iets, jy het melk of wat dan ook al en wat jy in 'n fles wil gooi. Dan jy sit jy dit in die tuit en jy kantel en jy gooi die melk of wat dan ook al uit. Dit is 'n trechter. Nou hierdie is presies dieselfde ding. Jy het 'n groot hoeveelheid mense in die buitewereld en jy wil 'n leidraad genereer en jy wil hierdie mense deur jou trechter tot ondergryp totdat hulle betaal. Nou so jy was by die winkel gewees en jy daar buite gestaan en besluit jy om in te gaan. Daar is jy by trap 1 van die daar is jy reeds by trap 1. Toe jy binne gaan toe in die winkel, jy ry die koffie daar heerlik, dis lekker, jy besluit jy gaan 'n koffie bestel. Dit is trap 2 van die verkoopstregter. Jy bestel die koffie en jy betaal. Dan is jy hier by stap 3. So jy sou al heeltemal deur die tregter en stap 4, dit is nie waar dit eindig nie daar. Stap 4 is waar jy moet terugkom na die winkel toe. So die winkeleienaar moet seker wees dat die plek dat die winkel aangenaam is, dat jy 'n goeie ervaring daar kry. En dan kom jy terug. Dan is jy by stap 4 van die trechter. Nou ja. Dit is basies 'n verkoopstregter. Daar is ook 'n soortgelyke proses vir digitale produkte. En wat is 'n digitale produk? Dis produkte wat jy op die internet adverteer, met name Facebook, VK, TikTok,
Google advertensies, dit wat jy as jy op 'n website gaan en daar sien advertensies, reklame daar aan die kant van die bladsy. Dit is ook 'n vorm van digitale produkte. Jy klik dit, is enigiets wat jy op die internet wat jy nie sien, wat jy gebruik. YouTube is 'n digitale produk. Facebook is 'n digitale produk, maar jy kan ook op Facebook adverteer. Nou waarom is 'n verkoopstregter dan so belangrik? Dit illustreer die roete waarom is verkoopstregter so belangrik? Dit illustreer die roete wat jou voornemende klant volg. As jy 'n tregter begryp, dan kan jy die gate in jou tregter vind en dit is waar jy prospekte afhak en nie koop. As jy jou verkoopstregter nie begryp, dan kan jy dit ook nie gaan optimaliseer. So daar's miskien ergens 'n bars of 'n lekplek in jou tregter. Die mense kom hier by stap 1 van jou tregter. Hulle staan voor die winkel, maar hulle gaan nie in. Dan kan dit miskien iets fout wees met kleur wat jy met die kleure wat jy gebruik. Dit kan iets wees met die uitstalling. Mense kom nie in. So as jy weet hoe jou verkoopstregter begryp, dan kan jy dit optimaliseer en jy kan seker wees dat meer mense in jou besigheid inkom. Daar is oor die algemeen 4 stadiums die verkoopstregter, hoe vernemende klante tot betalende klante vorder. Byvoorbeeld, jy ontvang 'n e-pos vanaf byvoorbeeld Pick n Pay of vanaf jou versekeringmat. Daar is oor die algemeen 4 stadiums in die verkoopstregter. En dit is hoe vernemende klante, betalende klante tot... Daar is oor die algemeen 4 stadiums in 'n verkoopstregter. Van hoe vernemende klante tot betalende klante vorder. Nou, ontvang jy enige e-pos van byvoorbeeld Pick n Pay of van Sanlam of van jou versekering eenmaal per week of eenmaal per maand? As jou antwoord ja, wel ek is redelik seker jy ontvang ten minste 1 e-pos van iemand af, elke week, elke maand. As die antwoord ja, dan is jy in 'n tregter. Nou hier is 'n voorbeeld. 'n Besoeker kom op 'n website terecht via Google soekopdrag of 'n sosiale link, soos Facebook, Twitter of vanaf iemand op WhatsApp. Nou, hy of sy is nou 'n prospect, is nou iemand, maar die besoeker kan 'n paar van die blogspots lees, of bekyk, of deur die produkvermeldinge blaai, of een of ander gegewe mond, bied jy die persoon 'n kans om aan te meld vir 'n e-poslys, vir 'n e-maillys, om op jou lys te kom. As jou dit is dan ook 'n trap in jou tregter. As jy besoeker jou formulier invul, dan word hy of sy 'n leidraad. Jy kan nou buite jou website reklame maak vir die klant, byvoorbeeld 'n e-pos, 'n telefoon, 'n SMS of jy kan al drie gebruik. So daai mens, die persoon is nou binne in jou ekosisteem. Leidrade kom heelwat voor terug in jou website waar jy met hulle kan kontak opneem via spesiale aanbiedings, informatie oor nuwe blogspots of ander interessanthede. Jy kan byvoorbeeld vir hulle net mense wat op jou lys is, kan 'n spesiale aanbieding van jou afkry. As jy 'n makelaar is, mense wat op jou lys is, hulle kry eers te hore van 'n eiendom of 'n een of 'n finansiële produk wat jy aanbied. Of as jy video's maak, daardie mense kry eerste kennis van jou video. As jy 'n video uitsit, dan kry hulle eerste geleentheid daarvan. Nou, die 4 fases van 'n verkoopstregter is bewuswording, dit is die belangstelling, dit is die besluitneming en dan is dit wanneer die mense oorgaan tot aksie. En ek gaan nou verder. Die 4 fases van so 'n verkoopstregter is wanneer die bewuswording,
die belangstelling, die besluitneming en wanneer mense tot aksie oorgaan. So wanneer hulle, en dit is dan wanneer hulle werklik al geld uithaal en hulle koop en hulle doen iets daarmee. Okay, in die eerste, daar is vier fases in die trechter. Die eerste een is die bewustwording van jou product. Dit is die moment waar jy vir die eerste keer aandag van die verbruiker trek. Dit kan op 'n tweet sy, dit kan op Facebook of berig of een of ander vriend, 'n Google soek opdrag. Dit kan 'n video wees wat jy post. En wanneer ek wanneer die verbruiker die belangstellingsfase in die verkoopstrakte bereik, dan doen hulle ondersoek, hulle vergelyk die opsies en hulle dink daaroor hulle opsies. En dit is op daardie oomblik om hulle na binne te duik met ongelooflike inhoud en hulle te help, maar nie aan hulle te verkoop. As jy op die produk of diens van begin af op hulle afdwing of hulle push, dan skakel jy die prospekte uit en jy jaag hulle weg. Die doel is hier is om jou expertise vast te stel en te bewys en dan die verbruiker te help om 'n weloorweegde besluit te neem en aan te bied om op alle moontlike maniere te help. Nou, fase 3 van die verkoopstregter is die beslissing. Die beslissingsfase van die verkoopstregter is wanneer die klant gereed is en klaar is om te koop. Hy of sy het nou oorweeg nou miskien 2 of 3 ander opsies, hopelik is dit ook jy. Dis die moment om jou beste aanbod te doen. Dit kan byvoorbeeld gratis versending wees, wanneer die meeste van die konkurrensie geld vra, of 'n kortingskode, of 'n bonusproduk. Hoe dan ook, maak dit so onweerstaanbaar, dat jou leidraad nie kan wagte om hiervan te profiteer. Aksie. So die vierde en die laaste deel van die verkoopstregter is die aksie. Dit is heeltemal onder aan die verkoopstregter en dan handel die klant, dan doen hulle iets. Hy of sy koop die produk en die diens en die word 'n onderdeel van die ekosisteem van jou bedryf. Die feit dat die verbruiker die bodem van die trechter bereik, beteken nie dat jou werk op is. Aksie is moet nou gedoen word om die kons deur die verbruiker en jy's eintlik van jou bemarkingsafdeling moet nou hard in werking kom. Jy wil probeer om een aankoop in 10 te verander of 10 in 100. Met ander woorde, jy rig jou op klant behoud. En jy druk die dankbaarheid en jy aan die einde van die proses en druk jou dankbaarheid vir die aankoop. So aan die einde van die aksiefase druk jy jou dankbaarheid vir die aankoop. Met ander woorde, jy rig jou op klant behoud en jy nodig die klant uit om kontak met jou op te neem en jou terugvoer te gee en jy stel jouself beskikbaar vir tegniese ondersteuning indien van toepassing. Hier is byvoorbeeld die systeem wat ek gebruik is waarmee honderde leidrade genereer. Ek het in Augustus 2021 met 0 leidrade begin en ek het al 970 leidrade versamel tot in Maart 2022. So ek het in Augustus 2021 met 0 begin. Ek het in Maart 2022 al 970 en ek het al 5 transaksies gehad uit daai leidrade. Nou daar is 'n bepaalde hoeveelheid inset wat nodig is om die systeem te laat werk. Jy moet dit elke dag herhaal, jy moet standvastig wees en dit werk. En dit is wat jy gaan leer. Boek 'n tyd met my en as jy ware sien en dan gaan jy leer met
basiskennis. Boeke video 1-op-1 strategie sessie en as jy ware sien en hoe jy ek jou leidraad generasie kan maksimaliseer. My naam is Groewe Erasmus en onthou boek my, klik like, favorite, share, subscribe, deel hierdie video met jou vriende. En ek hoop, onthou boek jou tyd met